Broers en susters, as ons nou dink, veral hierdie Pinkstertyd, dan dink ons nou aan die werk van die Heilige Gees, en dan vra ons, ja, maar ons het nou in Paastyd, het ons geleer van Jesus wat gesterf aan die kruis, en het gesterf vir ons sondes, en nou in die Pinkstertyd, dan dink ons nou goed, nou is dit waar, ons is gedoop, ons is deel van die verlossing, maar hoe leef ons nou? Hoe leef ons elke dag van ons daaglikse lewe? En dan vra ons nou goed, maar die Heilige Gees nou vir ons lei en vertel hoe ons moet leef. Maar is nie altyd helemaal so duidelik hoe mens dit moet doen nie. Nou wat interessant is wat Paulus nou die gedeelte sê, dan praat hy stel eintlik twee dinge teenoor mekaar. Hy sê, daar is die ou mens, en dis hoe die ou mens gelyk het, en daar is die nuwe mens, en dit is hoe die nuwe mens gelyk het. Maar ongelukkig is nou bietjie meer ingewikkeld as dit. Maar goed, die eerste ding wat hy van die ou mens sê, wat ons allemaal mee kan saamstem is, haat en nyd en lief vir mekaar, en onsedelikheid, daar is natuurlijk slecht. Ons allemaal weet het, niemand hoeft aan te twyfel nie, Christene, ons gelowiges moet dit doen. En nou, aan die kant van die nuwe mens, dan maak ek ook een lijst, en sê, ja, die nuwe mens is een wat vergeef, wat barmhartig is, meer lewend, goedgesind, en so. Dis een lijstje wat is dus een keer verder maak. En hy sê maar, en nederig en so. En ons allemaal weet het, ons Christene is ons goedgesind wees, genadig tegen ander, ontferm oor hulle en so. Dis toch waar, nee. En nou wat die saak een beetje compliceer, is dat die eerste gedeelte wat ons gelees het, praat Paulus van mense wat baie godsdienstig is. En hy sê vir hulle, daai wettiese, nou wettiese is nou groot woord, maar as die wet nou alles is in jou lewe, die daai lysie met reels, wat jy moet nakom, as dit nou alles is, hy sê, dit is nie hoe gelovige leef het. Ons het nie net een lysie wat sê, jy goed, as jy die lysie afgetiek het, dan is jy recht, dan is alles nou fijn. En om dit te illustreer, ek wil net vir jy sê, die woorde wat daar vertaal word, is vir die slegte van die godsdienst van die ou mens. Die woord wat daar staan is ywerige godsdienst en selfbeheersing en nederig. Nou enige van ons sal sê, maar dit is toch wonderlijke deugde van een Christen. Elke Christen weet toch, ons nog ywerig is vir die Here en ons moet ons self toch beheer en allerhande voeters aanvang en ons moet toch nederig wees. Maar wat dit so moeilik maak, is dat Paulus sê, maar daai goed is deel van die ou mens. Hoe moet ons nou dit verstaan? Ons dink, een Christen eintlik werk het so, dat ons het nou die wet in die Ou Testament, wat sê, jy mag nie steel nie, jy mag nie ouers nie eer, jy mag nie valse gode van aangesê nie, die wet ken ons. En ons weet dat ons van die wet bevry. Maar die probleem is nou, Paulus sê nou selfs hierdie dinge, wat lyk as wat goeie dinge is, en hy sê ook terecht, dit lyk soos wysheid, wat sê, ja, maar mens moet ook nederig wees, en Christen moet ook altyd selfbeheersing hê, en hy moet ook altyd so wees. En eintlik wat ons dan doen, is ons verdaai, wat ons noem die gawes van die Gees, en ons sê, hierdie is die, ons sê dit nie, ons dink in so, dis die nuwe wet vir een Christen, nie waar. Ons sê, een Christen lyk so, ons vergewe altyd, ons is altyd vriendelik, altyd vol vreugde, altyd gaaf, en so, en altyd nederig, is baie belangrijk. Maar die probleem is, dat Paulus sê, compliceer julle saam. Want hy sê, die nederigheid, wat ons uitgedink het, die nederigheid hoort by die ou mens. Kijk, daar is het baie belangrijk, as die Bybel lees, ons kan nie net die Bybel lees, sê, goed, daar staan nederigheid en nederigheid, ok, daar haal ek nederigheid, skeer ek in die Bybel, en dan kijk, hoe lyk nederigheid, hoe moet ek nederigheid, en so. Dis nie die Bybel werk. Daarom is het baie belangrijk om te lees. Die gedeelte begin, nie deur 'n lysie nie. Gedeelte begin jy te sê, maar ons is saam met Christus gesterwe van hierdie wettiese reëls af. En dan gaan hy net, dan sê hy van die ou mens se dinge, en dan sê ja, ons is saam met Christus opgewek in 'n nuwe lewe. Eintlik staan daar letterlik, dat ons is die ou jas, is die ou mens wat ons afgegooi, in die graf en gegaan, en ons het nou 'n nuwe jas gekry, van die nuwe mens. Nou, Paulus sê, die ou jas sluit in,
Daar is nie meer Jood en Griek, daar is nie meer swart en wit, daar is nie meer slaaf en vry. Die dinge is nie meer belangrik nie. Vir gelowiges bestaan daar dinge nie meer nie. En nog een wat ons nie so makkelijk vind is beskaaf en onbeskaaf. Daar is nie soos nie. Daar is net ons nuwe lewe in Christus. So wat dan baie belangrijk is, dat ons nie nou weer die ou mens gaan uithaal daar uit die graf nie. Die ou mens gaan dood in die graf. En dit sê al die menslik gemaakte goeders, selfs ook al die wette, dit is dood in die graf. Maar wat die saak nog bietjie erger maak is, nou noem hy in die lys van nuwe dinge, van die nuwe mens, noem hy ook nederigheid. So moet mens nou dit verstaan, want die ou mens was nou nederig, maar dit was deel van die ou mens, maar die nuwe mens moet nou nederig wees. Hoe moet mens dit verstaan? Sisters, ons kan dit net verstaan as ons die hele gedeelte lees en lees dat ons met ons nederigheid, met ons selfbeheersing, met al ons goeie dade en al ons slegte dade, het daar doodgegaan saam met Christus. En ons is opgewek in 'n nuwe lewe. En die probleem met daai nuwe lewe is, ons kan nie nou weer gaan lysies maak en sommetjies maak en kyk, maar goed, ek is dan nog nederig, so ek is dan maar goeie gelowige, ek is dan nog 'n bietjie selfbeheersing en so. Wat ons doen is, ons maak van die gawes van die Gees 'n nuwe wet. Die wet waarvan Christus ons bevry het. Ons is natuurlijk moet ons die ou mens afneem. Ons moet dis nie net, ek moet meer nederig probeer word voor die Here nie. Ek moet self met nederigheid moet doodgaan. Dat ek as 'n nuwe mens in Christus nederig is. Dit is ook om die gedeelte sê, maar ons lewe, ons hele gelowige lewe is verborge in Christus, daar waar Christus op die troon van God is. So broers en susters, ons kan nie aan ons lewe toets, want ek is nou reg, ek dink ek is dan nou goeie gelowige of so. Waarna ons moet kyk, is na Christus. Hy is ons verlosser. Maar wat hy gedoen het, dit staan vas. Net om iets te illustreer, byvoorbeeld as ons nou nederigheid soms so analiseer. Wat dan nou, as ons nederigheid as 'n nuwe wet gemaak het? 'n Christen moet nederig wees. En dan kom Jesus, en hy kom die tempel in, en die manne van oop, wat dan? Wat sou Jesus moes doen? Of hy moet selfbeheersing, of hy moet verdraagsaam wees. As jy wat, dan verkoop seker maar die goedjies, en dan moet jy die bazaars, of die Here seker, nee, die mense het teen God se wil gegaan. Selfs in die lys van die ou mens staan daar woede. Maar Jesus was woedend. Hy was woedend en ons omgegooi en sweep by die kerk uitgejaag. Hy is nie vredelik verdraagsaam nie, hy is nie vredelik nederig nie, hy is nie vredelik vriendelik of was daar nie. Omdat dit nie 'n saak is van vriendelikheid. Geloof is nie 'n saak van nederigheid. Dit is nederigheid in Christus. Dit beteken om nederig te wees wanneer Christus so vir jou ly. Maar dit beteken om kwaad te word wanneer Christus so vir jou ly. Om sy wil te volg. Want daar staan net die verse vooraf staan van God wat kwaad raak vir die sonde. So broers en susters, die lang storie wil ek eintlik net sê. Ons kan nie van die gawes van die Gees 'n nuwe wet maak. En ons daaraan verslaaf. Ons is vry in Christus. Ons gelowige lewe is verborge in Christus by God. Ons kan nie aan ons lewe gaan meet of ons dan glo. Ons moet gaan luister na sy woord, dat ons reeds dood is, en dat ons nou in 'n nuwe lewe leef. Kom ons bid saam. Here God, u woord is vir ons redelik vreemd, en ons so seker geweet dat ons eintlik moes doen, en ons het dit so hard probeer doen om nederig te wees en om vriendelik te wees en vol vreugde en alles, maar Here, dit kry jy lekker reg. Here, bevry ons toch van hierdie nuwe wet wat ons het gedink het. Maar ons vry hierdie woord. Heilige Gees leer vir ons dat ons verlossing veilig verborge is
daar waar U in die hemel is, leer vir ons U nederigheid. Leer vir ons om saam met U kwaad te raak oor die slegte dinge. Leer vir ons wat dit is om gelowig te wees. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.